Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is by les 4 van Toets tot Triomf, waar ons gaan kyk na Daniël hoofstuk 3. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Voordat ons aangaan met die les, kom ons doen net 'n gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om saam met die lesies te bespreek en te studeer. Mag U Gees ons asseblief lei en U woorde val op vrugbare grond. In Jesus se naam, amen. Ons geheeteks kom uit Daniël 3 vers 17 uit en die 33 vertaling sê ons soos volg: As ons een God wat ons dien in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit U hand ook koning verlos. Maar ek wil vers 18 ook lees. Maar so nie, laat het U dan bekend wees, o koning, dat ons U gode nie sal dien nie en die goue beeld wat U opgerig het, nie sal aanbid nie. En hier doen hulle geloofsverklaring, nie net voor koning Nebukadneser nie, maar voor al die nasies, die leiers van al die nasies van die beskaafde wêreld in daai tyd, waaroor Nebukadneser geheers het. Nou die volk Israel moes die evangelie, die kennis van God, na die wêreld toe uitdra. Hulle het dit nie gedoen nie. Hulle het eerder die gewoontes van die mense rondom, die heidene rondom hulle aangeneem. Toe het God hulle in ballingskap laat wegvoer. En terwyl hulle in ballingskap was, is daar hierdie vier jong manne. En deur Daniël, Sedrag, Mesach en Abednego gaan ons sien hoe die Here die kennis van God na al die nasies toe vat van daardie tyd, soos dat wat God se bedoeling was. Onthou, verlede week het ons gekyk na daai ysberge. Die winde kan waai, die storms kan waai, maar daai sterk strome ondervat die ysberge waar hulle veronderstel is om te gaan, net so God ook in die geskiedenis van die wêreld. God se wil sal geskied. Ons moet kies aan watter kant ons wil wees, nê. Wat vir my so mooi is wat die lesse hierso sê is om af Gods dienaars van die krag en die mag en grootheid van die lewende God te oortuig, vereis dit dat die dienaars van God self ontzag vir die Here moet hê en toon. Jy kan nie gee wat jy nie het nie. En as ons wil kan staan as ligte en getuienis van God, gaan ons moet seker wees, ons het God in ons harte. Nee? Dit sê om die dood in die gesig te staar, en dit as gevolg van 'n aanbiddingsgeskil, klink dalk na iets uit 'n voorwetenskaplike en bygelowige tydvak. Toch toon die Bybel dat iets soortgelyks in die eindtyd, wanneer die wêreld reeds onbekende vooruitgang beleef het, gaan ontvou, maar die keer op 'n globale vlak. So, daar is ons nou preterisme gewees, futurisme, en, wat was die ander ene gewees? Idealisme. En, hier besef ons dat idealisme wel een rol speel. Hier is een boodskap vir ons vandag. Vooral in Daniël hoofstuk 3. Daniël hoofstuk 3 is maar een van die mooiste hoofstukke in Daniël, maar allemaal is mooi. En hier gaan ons sien en leer hoe jong manne kon staan vir God in 'n tyd waar hulle geleef het waar daar so baie versoekings en druk was. Wat doen koning Nebukadneser? Verlede week het ons gekyk na hierdie beeld, net die goud, die kop is goud, maar na hy sal 'n ander koninkryk wees. Wat gebeur toe in hierdie koning se kop? Sondag. Sondag, die goue beeld. Die gedeelte wat hulle wil hê ons moet lees is Daniël 3 vers 1 tot 7 en dan die vraag wat hulle vra is wat is die koning se rede vir die bou van die beeld. Nou, in die lesie sê hulle vir ons dat bykans 20 jaar verby gegaan het na die koning hierdie droom gehad het. 20 jaar is 'n ongelooflike lang tyd. Ek meen, ek is nou eers 20. En 20 jaar het verby gegaan. Sien so lank. En hierdie koning die koning het steeds aan hierdie droom gedink. Ek meen, ek het verlede week iets gedroom, moet my nie hierdie week vra wat ek gedroom het nie. 20 jaar later en die koning onthou steeds hierdie droom en dit bly by hom. Hy kan nie vergeet van hierdie droom nie. En hy het toe gevoel, weet jy wat? Nee. Hy wou nie aanvaar dat sy groot koninkryk, alles wat hy vererwe het, soos oom Rian verlede week gesê het, daai muur was so groot gewees, dat twee waans op het kon ry, en dit was 'n magtige stad gewees. En hy kon nie aanvaar dat sy koninkryk tot 'n einde gaan kom nie. En hy het toe gegaan,
en hy het besluit, hy gaan 'n beeld maak van net goud. Soos die een in sy droom, en dan gaan hy een maak wat hy's net goud. Die kop, die bors, die arms, die bors, die middel, die bene, die voete, alles gaan wees net van goud. Goud, ja. Net suiwer goud. En dit laat mens dink dat, dit vat mens so 'n bietjie terug na toe die toring van Babel gebou was. Mm-hmm. Hoe hulle so arrogant was om te dink, hulle is groter as God. Mm. En nie God se wil nie, maar hulle weg. Hulle wil, ja. Wat toe gebeur het is, hy kon dit nie aanvaar nie. En hy bou toe hierdie groot beeld. Hulle sê, majesteese beeld, as 'n selfverheffingsgebaar om sy mag ten toon te stel, en sodoende die loyaliteit van sy onderdane te toets. So dis om te wys hoe magtig hy is, en om ook dan te toets hoe loyaal is die mense wat, wat vir hom werk. Ja. Nebukadneser, ons moet onthou dat hy het op hierdie stadium met hy twee openbarings, ontmoetings gehad, wat hy basies gesien het wie God is. Mm. Dat hy ontmoetings gehad het met hierdie God, God van die hemel. Die eerste is die toets wat hulle die jong Judese manne gegee het, wat hulle in die raadgegewers, in die opleiding, wat hulle nou gekyk het, wie is die slimste en al die goeders, en hierdie drie mans was 10 keer slimmer gewees as die mense wat hulle opgeleid het. Mm. Hierdie Judese mans. En die tweede ontmoeting, of wat is die regte woord? Ja, ontmoeting met God. Ontmoeting wat hy gehad het met God basis, is toe hierdie droom vir hom uitgegee was. Toe hy gedroom het van die beeld, en toe Daniel gesê het, die God van die hemel kan hierdie droom aan u koning openbaar. En dit is die tweede keer wat hy van God in contact half mee gekom het. En, maar hy kon steeds nie aanvaar dat sy koninkryk gaan tot die einde kom nie. Nou, verbasend genoeg het hierdie twee lesse nie die koning aangeraak nie. Hierdie twee dinge wat met hom gebeur het, dit het hom nie genoeg aangeraak om te besef hoe groot God is en God het dat God in beheer is nie. En hy het toen besluit om hierdie beeld te maak. En dan vra hulle hierso, wat dink ons is die rede vir sy afvalligheid? Besmoontlik selfverheffing. Mm. En dan die gedeelte wat ek hierso wil lees is, die sondige mens wil nie regtig aanvaar dat sy of haar stoffelike en intellektuele prestasies 'n gejaag na wind is en eendag tot 'n gewisse einde gaan kom nie. Ek self raak so baie keer opgevang in die dinge van hierdie wêreld en die dinge van nou, wat ek vergeet van die dinge van die eindtyd, van God, die ewige dinge, wat ek myself blind staar in die dinge van vandag. En baie keer het sê hierso, ek het lekker gelag toe ek het gelees het, wat hulle hierso die stukkie sê, soms is ons wafferse Nebukadnesertjies. Ons skenk te veel aandag aan ons prestasies en vergeet hoe nietig hierdie dinge met betrekking tot die ewigheid is. Vraag wat hulle onder vir ons vra is, hoe kan 'n mens die regte gesindheid en geestesgesindheid, gesteldheid, aankweek, so dat een mens nie in dieselfde struik of in meer subtiele strikke as Nebukadneser beland nie? Ons moet altyd Jesus as gekruisigde aanskou en besef, is die koning van die hemel wat homself verneder het. Hoe kan ons onsself wil verhoog? Nee? Ja, die mens is so daarop uit om die eie ek groot te maak, verstaan jy? Ons verloor bietjie perspektief, ja, as ons net na onsself kyk, as ons opkyk en ons kyk, soos jy nou terecht sê, na Jesus en wat hy alles gedoen het vir ons, en sy grootheid, amen, dan is ons maar nietig, dan dit behoort ons nederig te hou. Rian, Nebukadneser het nou hierdie beeld gemaak, net van goud, en toe, wat is hy doel, hoekom maak hy hierdie beeld? Ja, wat sê maandag vir ons? Ja, die beeld is gemaak, Nebukadneser, kan jy ons maar sê, rebeleer eintlik nou hier teen God, in die droom wat vir hom gegee is, en hy wil basis daardeur sê, dat sy koninkryk sal nie vergaan nie, en dat hy eintlik aanbiddingswaardig is, as 'n God, en dis hoe maar ook dan die opdrag uitgegaan het. Ons kan dit gaan lees in Daniel 3 vers 8 tot 15, as jy vinnig ons dit wil lees. En op grond daarvan het tegelijkertijd Galdese manne nader gekom en die Jode aangekla, daarop het hulle met die koning Nebukadneser gesprek en gesê, mag die koning vir ewig lewe. Die ook koning het 'n bevel gegee, dat elke mens wat die geluid van die horing die
fluit, siter, luid, harp en doedelsak en van allerhande muziekinstrumenten hoor, moet neerval en die gouden beeld aanbid. En dat hij waar het niet neerval aanbid nie, binnen in die brandende vuur oond gegooi moet worden. Tot waar lees ek? Tot 15, maar ik denk tot daar het jy klaar vir ons in elk geval okay. Die ding is gekoppel. Ons sien dieselfde opdracht van aanbidding in Openbaring 13 vanaf vers 11. Ek sal het vanaf ons lees, want jy is nou by Daniel. So Openbaring 13 sê vir ons, en in die aarde het ek een ander dier sien opkom, en hy twee horings gehad, net soos een lam, en het gepraat soos een draak, en hy oefen al die mag van die eerste dier uit voor sy oë, en hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelijke wond genees is. Hy doen ook groot tekens, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdal, op die aarde voor die oë van mense, en hy verlei die bewoners van die aarde, deur die tekens wat hom gegee is, om voor die oë van die dier te doen, dier aan die bewoners van die aarde te sê dat hulle een beeld moet maak vir die dier wat in die swaard wond ontvang het en lewende geword het. En dit is omgegee om een gees aan die dierse beeld te gee, sodat die dierse beeld ook sal praat en maak dat allemaal gedood word wat die dierse beeld nie aanbid het. Ja, hierse beeld in die laaste dag het ook aanbid moet word. Wat aanbid moet word, daar was een in Shadrach, ons weet Shadrach, Meshach en Abednego word gedwong om die beeld te aanbid en ons sien dat ons in die laaste dag die dieselfde ding gaan. Ons moet onthou wat sê die lesse opskrif ons by Sabbatmiddagse gedeelte van toets tot triomf. Yes. En ek en jy en Marietjie en ons twee kamera dames daar achter en elke een wat hierna sit en luister, elke mens, ek dink gaan elke dag weer een toets. En waar ons geloof en ons vertrouwen in God getoets word, maar daar kom een groot toets en al hierdie klein toetsies is besig om ons voor te bereid. Ons kan onthou toe ons met Daniel begin het, het hy gesê, wat was Daniel se behoud, hoekom hulle nie geëet het nie? Hulle het hulle voorgeneem. Ons het nou al die geleentheid om ons voor te neem, laat ons nie voor die beeld sal bid nie. Daai klein toetsies wat ons elke dag deurgaan, is nou, ons voor, ja. Ja, vir wanneer daai opdrag om te kom. Maar ek wil graag hê, ons moet ook kyk daar in die middel, sê hulle, die aanloklikheid van die wêreld waarin ons leef, blyk partymaal oorweldigend te wees, toch moet ons telkens vergewis van die feit dat getrouheid aan die Skepper God altyd voorrang moet geniet. Volgens die profetiese kalender leef ons tans in die pylvak van die wêreldgeskiedenis. Openbaring 13 bring dit onder ons aandag dat alle aardbewoners beveel sal word om die beeld, dier en sy beeld te aanbid. Hierdie dierentiteit sal toesien dat allemaal klein en groot en ryk is en die armes en die vrymens en die slawe een merk op hulle regterhand of op hulle voorhoofde gegee word. Ons sien dieselfde het gebeur in Danielse tyd, daar ses soorte mense wat die beeld moet aanbid. Klein en groot, ryk en arm, vrymense en slawe. Hulle was daar in Danielse tyd. En ook in Openbaring. Hulle is ook daar in Openbaringse tyd. En dan sê hulle ook weer eens, voort sê die diere speciale getal, 666, dit wat ons allemaal al weet, wat hy de klem doen op die getal 6, dis die getal van die mens. Yes. Dit toon die, dat die beeld van wat Nebukadneser laat oprig het, in een metaforiese sin vooruitwys op die aard en optrede van eindtijd Babylon. En dan weet ons ook, die toring, ach, die beeld wat hy gebouw het, was ook in elmate 60 en 6 en so aan. So, hier, dit is nou wel iets wat fysisk gebeur het in Danielse tyd, maar het is ook vir ons een vooruitwysing van wat aan die einde van die tyd gebeur. En die vraag gaan net wees, gaan ek en jy staan, wanneer die opdrag om aan bid gegee word, gaan ons weet wat is besig om te gebeur, gaan ons dink, ach weet, dis in belang van die wêreld, dit is in belang van die ons planeet, laat hy nie moet verniet gaan met global warming nie, want hulle gaan met allerhande fufies kom, ja, om te sê, dis hoekom ons vir die samenleving, vir die gesin, en ja, hoekom ons hierdie dag moet speciaal hou en aanbid, en as ons dit doen, dan aanbid ons die beeld, so ons moet vergewis van wat is Godse teken, wat is die dierse teken, amen. En ons moet nou al bereid wees om te sê, ek sal staan ongeacht wat. Aanbidding gaan nie slegs oor die neerbuig voor iets of iemand, terwyl jy openlik ewig getrou aan daardie ding of persoon sweer nie. Op watter ander subtiele maniere kan een mens in afgodsaanbidding beland? Tjoh, so baie maniere. Daar is iemand het vir my nou die dag een ding gestuur wat so, vir my so belangrijk is, wat so impak op my gemaakt het. Hulle sê, die eed is nie net slegs wat jy inneem deur jou mond nie. Wat jy sien, wat jy hoor, na luister,
wat jy na luister, vorm alles deel van jou dieet, want dis alles wat jy toelaat om in jou lichaam in te kom. Yes. Hoeveel van ons sit voor al een oog af God? Mm. Daar is nie tyd om kerk toe te gaan nie, want ek gaan nou eerder iets, ek kyk hierdie program, so ek gaan nie woensdag aan sy prayer meeting, want die program is op. Want my program is op, verstaan jy? Of af weet jy, ek hou nou nie daarvan as David preek nie, so ek gaan nou hierdie Sabbat eerder nou maar ander ding kyk op die TV. Dit is vreeslik. Verstaan jy? Ja, nee, maar daar is mense wat so maak. En ons maak van ons TV af, God. Want eindelijk wil jy nou maar net sê, man, ek is nie lus om kerk toe te gaan. Klein ver. Ja, so ek gaan eerder TV kyk. Ja. So daar is soveel goed wat ons aan. Dit is hartseer. Marietjie, wat gebeur toe nou hierdie ouens het nou besluit, hulle gaan dit nie doen nie? Wat gebeur? Dinsdag? Dinsdag, die vierdoop. Nou hierdie drie Judeerse mans, jong manne, hulle het geweet dat om hierdie beeld aan bid, gaan direct heeltemal teen dit wat hulle geleer was, toe hulle nog in Jerusalem gewoon het en daar so aan bid het, het heeltemal teen die tempel aanbidding gegaan. En hulle was nou wel goewerneurs gewees, ambtenare in Babylon, so hulle moes loyaal wees aan die koning, en hulle het gesê, ons is loyaal aan die koning, maar wanneer het kom tussen die koning en God, kies ons is God. Waar ons stop, ons kies God. Mm. Hulle het gesê, hulle sal nie deel neem aan nie. Nou, dit was een groot ritueel gewees, ek denk, ons baie denk, het is net een ding wat geblaas het en toe buig allemaal neer. Maar blijkbaar was het een groot ding gewees. Een groot ritueel wat heel te veel samenkomst, het. Ja. Jylle samenkomst, waarop baie mense was. En het was een groot ding gewees. En toe het die bevel gekom, allemaal moet buig voor die beeld en om aan bid. Sadrach, Mesach en Abednego is die enigste drie wat nie gebuig het voor die beeld nie. Wat nie om aan bid het nie. En toe ek het lees, ek het ken hierdie verhaal al vanaf ek baie klein is, en toe ek nou weer gelees het, toe is het asof ek het besef, hoeveel mense was daar nie gewees nie, en die drie, net drie, het bly staan vir God. En toe hulle nou bly staan het, natuurlijk het die koning dadelijk hiervan uitgevind, hy was dadelijk gesê, hoorie, daar is drie wat waarom vir jou beeld te aanbid, hulle wil nie vir jou luister nie. En hulle sê in die lesie, die Babyloniërs was vinnig om vinger te wys. Want hier is ons nou Judeerse mannetjies, dis nou nie, hulle is nou nie deel van hulle nie. En die lesie sê, hier is drie dinge wat hulle kon kwaadstook argument voor gebruik het. Die eerste een sê hulle, die koning het self hier die drie jongmans oor dele van Babylon aangestel, om te sê, ja nee, dis nou die besluit wat die koning geneem het, en kyk, nou luister hulle nie eers vir my. Die tweede een is, die Judeers wat nie die koningse gode dien nie, hulle dien die selfde gode nie, en nou wat nie sy beeld vir hom bid nie. Nee, hulle luister nie vir die koning nie, en hy het hulle self aangestel. En ten spuite van al hierdie dinge wat nou gebeur, het die koning gesê, weet jy wat, ek gaan hierdie hele ding weer oordoen, hierdie hele ritueel, gaan ons nog een keer doen, wat ek julle kans gaan gee, om julle mind te change, om julle besluit, van plan te verander, julle besluit te verander. En dat het weer, die ritueel het weer plaasgevind, en hulle moes weer buig, en hulle het geweier. Hulle het gesê, ons sal nie. En Nebukadneser het vir hulle gesê, as julle weier, ek gaan julle in die vuur oontgooi. En wat hy toe nou gedoen het, om net te wys hoe arrogant hy is, toe sê hy, en wie is die God wat julle uit my hand kan verlos? So arrogant, en hy moes geweet het. Hy moes precies geweet het, want waar het hy van die beeld wat hy nou so gemaakt het van goud, waar het hy in die eerste plek? Van enige so iets, dis God wat hy droom van gegeer. En dan, wat die lesie nog nie so sê, en dis my baie mooie stikkie, so gaan het vir ons lees, en het kom uit Daniel 3 vers 17 en 18. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond, en hy sal ons ook red uit die mag. Selfs as hy dit nie doen nie, moet hy weet dat ons die God nie sal dien nie. Die goue beeld wat hy laat oprig het, sal nie sal aanbid nie. Hulle het gesê, ons God gaan ons red. En as hy nie doen nie, dis ok. Ons sal steeds nie teen dit wat God vir ons sê gaan nie. Die vraag wat hulle hieronder vir ons vra, is hoewel hulle weet dat die lewende God hulle kan red, het hulle geen waarborg dat hy dit wel gaan doen nie. Nietemin weier hulle om die koninklike bevel te gehoorsaam, ten spuite van die lewendige verbranding wat op hulle wag. Waar kry mens hierdie soort geloof? Sjoe.
Deur tyd te spandeer saam met die Here, om God te ken. Ja, persoonlike verhouding te hê met hom. Yes, yes. Amen. Dit bring ons dan by Woensdag, die vierde persoon. So hier sê die koning vir hulle, luister, julle beter luister, anders gaan ek julle in die vuur oond gooi. Nou kom ons lees wat gebeur verder. Daniël 3, vanaf vers 19 tot 27. Toe het Nebukadneser baie woedend geword, en sy gelaatstrek het verander teenoor Sedrag, Mesag en Abednego. As antwoord het hy bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat het eindelijk was. En aan sommige van die sterkste manne wat in sy leer was, het hy bevel gegee om Sadrag, Mesag en Abednego te boei, om hulle in die brandende vuur oond te gooi. Toe is daar die manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en die tulbande en hulle ander, met hulle ander kleren aan, en hulle is binnen in die brandende vuur oond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng en die oond uitermate verhit was, het die vlam van die vuur daar die manne wat Sadrag, Mesag en Abednego opgeneem het, doodgebrand. Maar daar die drie manne, Sadrag, Mesag en Abednego, het geboeid binnen in die brandende vuur oond geval. Toe het die koning Nebukadneser verskrik geword en hastig opgestaan. Hy het sy raadsmanne toegesprek en gesê, het ons nie drie manne geboeid binnen in die vuur oond gegooi nie? Hulle antwoord en sê aan die koning, sekerlik ook koning. Hy antwoord en sê, kyk, ek sien vier manne los binnen in die vuur wandel, sonder dat daar een letsel aan hulle is, en die voorkoms van die vierde lyk soos die van een godeseun. Toen het Nebukadneser nader gekom na die opening van die brandende vuur oond en daarop gesê, Sadrag, Mesag en Abednego, knegte van die Allerhoogste God, gaan uit en kom hier. Toe het Sadrag, Mesag en Abednego uit die vuur oond uitgegaan, daarop het die landvoogte, die bevelhebbers en die goewerneurs en die raadsmanne van die koning vergader en aan daardie manne gesien dat die vuur geen mag oor hulle liggame en die haar van hulle hoofd nie geskroei het nie, en dat hulle mantels geen verandering ondergaan in die reuk van vuur nie aan hulle gekom het nie. Wauw. Hier word hulle in die vuur oond gegooi en die hitte is so warm. Ek het dokumentêre gesien van waar daar veldbrande is, en nou toets hulle, wat doen die vuur as daar een houtgebou naby is? Die vlamme is nog nie daar nie, net die hitte van die vlamme laat hierdie gebouwkie in vlamme bars. Ja. En dis wat met hierdie manne gebeur het. Hulle het naby die vuur gekom, hulle ingegooi, en hulle self het aan die brand geslaan, en hulle is doodgebrand. En hier skrik die koning homself katswink, want hy sien hier loop die ouwens regop, hulle het geboei ingegaan, en hier is hulle ongeboeid. Onthou, hulle is vastgemaak om hulle hande met wat? Tou. Met geboei met hulle mantels, nee, hulle gordels, het hulle geboei. Raai waar het afgebrand, net dit wat hulle geboei het. Hulle haar het nie geskroei nie, niks het gebrand. Maar die groot ding wat hom ook verbaas het, is hy het hulle drie ingegooi, nou is daar vier. Ek glo dat hierdie ene, wat aan hulle verskyn het, is dieselfde een wat aan Moses verskyn het in die brandende bos. Is dieselfde ene wat aan Abraham verskyn het en gewaarsku het van die vernietiging van Sodom en Gomorra. Toe Jakob gestoei het teen daai wese en die wese om ons teen die heup geslaan het, volgens het van nou sal die Israel genoem word, dis dieselfde persoon, Jesus Christus voor sy vleeswording. Nou, hier is een gedeelte in Prophets and Kings bladsy 508 en 509, waar die volgende sê, die Heere vergeet nie van sy kinders nie, terwyl die drie Judeërs in die brandende vuur oond gegooi word, verskyn die Heere self aan hulle. Hy is daar in lewende lywe. So staan die vuur dan saam in die vlamme see, maar in die teenwoordigheid van hom, wat mag oor koud en warm het, verloor die vlamme hulle vermoë om te verbrand en te veras. Maar toch, dit wat hulle boei, brand af. En is al wat afbrand. Ek het van Marieke een keer gesê, toe hulle in die oond ingegaan het, was hulle nie drie wat ingegaan het nie. Hulle was vier.
maar dit het die vier gekos om die vierde ene sigbaar te maak. En dit is so in ons levens ook. Ons gaan ook in tye van vier. Ons moet net besef, ons gaan nie alleen daarin nie. En uit ondervinding kan ons seker allemaal getuig, dat wanneer jy in die vier is, openbaar dit die vierde ene in ons levens. Amen. Dit sê, so as jy deur, dit is nou in die boek Jesaja hoofstuk 43 vers 2, nieuwe vertaling, as jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Hierdie gedeelte laat my dink aan ek en Marietjie. Ons was bezig om te trek, ons na plaas toe getrek, en het verskrikkelijk gereen, en daar was een gedeelte van die plat wat weggespoel het. Daar was een spruit, met een groot dam aan die een kant, en het weggespoel, en was die sterkstroom. Ons kon nie achter toe gaan nie, dit is aand gewees. Ons kon net voor en toe gaan. En ek gedink, wat anders kan ek doen? Die kar is vol goeders gelaai, ons kan nie terug gaan nie, as ons terug gaan, gaan ons staan, in die middel van die hand, ons kan nie by die huis uitkom nie. En ons het gebid, en ons het deurgery. En so ver tot deurgery het gebid. En die kar was soveel onder water, dat die hoofligte donker geword het, soos vir die kar onder die water gaan. En ons aan die andere kant het ons uitgekom. Ons het gevoel dat die kar grr op die grond onder, grr op die grond onder, maar ons het deurgekom. Later toe hoor ons dat die trekker het probeer om daar deur te gaan, en die stroom het om uitgevat. En so die Here se hand oor ons gehou. Ons gaan op 'n kamp een keer, en daar, ek gaan na die kamers toe om ietsie te kry, en Marietjie vir een of ander rede kom achter my aan, en daar kom 'n orkaan. Is dit orkaan? Een tornado. En dit klink soos klomp klippe wat van die berg afval. En word al hoe harder en al hoe harder. Eerst klink soos verskrik baie water. En ons is in die deur, en ek sit Marietjie so onder my, en ek vat die traliehek so, en ek hou ons so vas, en die ding gaan oor ons. Toe ons later gaan kyk, het sulke groot boom het hy so geknak. Die boomse gedeelte is weg. Wat hy hulle vat, hy draai die boom af, en hy gooi hom so weg. Toe hy oor ons is, toe ek weer sien, toe sit ek met die veiligheidshek uit die muur uitgeruk, en ons het niks oorgekom nie. En so kon ek en Marietjie ook getuig hoe die Here ons beskerm het. Die huisie langs dan, reg langs, en die huisies is nogal na van mekaar, dis sulke hut huisies, se dak was afgewees, heeltemal afgewees. So daar kan ek getuig, die Here is getrou. Maar die vraag is, God het hulle verlos uit die rivier uit, maar daar is ander getroue kinders van God, byvoorbeeld Sagaria en Jesaja, wat getrou was aan God, en toch moes hulle hierdie martel dood gesterf het. Daar is baie christene, wat op brandstapels moes gesterf het, vir die waarheid. Hoekom het God nie ook vir hulle gered nie? Wat sal julle sê? Hoekom red hy sommiges en sommiges nie? Ja, David, ek dink dit is 'n moeilike een om te antwoord, want ek meen, God se wees nie ons wees nie, sy denke is nie ons denke nie, maar as jy nou net die eenvoudige een vat, kom ons kyk na Jesus se disippels. Dis mense wat weggehardloop het toe hy gearresteer is. Dis ouens wat gesê het, Here, ek sal u nooit verloon nie. Wat toe hy die derde keer gevra is, ken jy die man? Jy is deel van hom. Toe vloek hy somme en hy sê, man, ek ken hom nie. Daai ouens, toe hulle nou werklik hulle geloof gekry het, was bereid om te sterf. En as dit nie vir iemand 'n oortuiging is, laat hierdie ou glo in dit wat hy sê nie, dan weet ek nie wat is nie. So ek dink baie keer moes mense sterf, want dit is nou maklik as die Here jou wegruk, dan sê, ja nee, maar daar het nou iets gebeur, nou kan die ou nie doodgaan nie. Maar om te sterf, om daar op die brandstapel te staan, ons dink aan daai Hus en daai manne van die hervorming ook. Johannes Hus, Calvin, al daai. En daai aanhouers, om daar te staan en nog steeds vir die Here te getuig, en om nog steeds 'n loflied te sing, dit laat jou dink, maar hierdie ou glo in dit wat hy sê. Ja. So ek dink, dit is ook baie keer een manier van God. In daai tyd wat Daniel en sy vriende geloof het, was die bygeloof baie groot. Nou, ek dink, Here het baie beter impak gemaakt, want wat sou die mense gesê, ja, hulle gestaan vir daai God van hulle, maar daar is hulle nou uitgebrand. Ja, ja. En nou, ons praat van die dal van Dura, wat vol mense gesit het, en hulle het allemaal gesê, ja. Daai drie het lewendig uitgekom. Amen. Ek dink, is 'n baie groter getuienis yes. gewees, as ja. wat God sou toegelaat het, as wat hulle doodgebrand wat het. Wat ook al, sal dien tot die redding van ander. Van siele, Jesus. Amen. Baie dankie. Die vraag hieronder is, wat wonderbaarlike redding, wag echter op al Godse getrouwe kinders, ongeacht
hul lot in die teenswoordige wêreld. En dan vra hulle ons met 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 26 lees. Kijkers gaan lees het gerus en bespreek hierdie vraag by die Sabbatskoolles Sabbat. Donderdag, die geheim tot 'n geloof soos die. Ja, hulle sê vir ons daar by donderdagse gedeelte, terwyl 'n mens so die traumatiese wedervaring van Shadrach, Mesach en Abednego bekyk, ontstaan die vraag, wat is die geheim tot 'n rotsvaste geloof soos die? En dan sê hulle vir ons, gaan lees Hebreërs 11. Nou, Hebreërs 11 is bietjie lank, ek glo ons het tyd om dit te lees nie, so ek sê ook soos David, gaan lees dit by die huis, kyk wat julle daar uit kry. Maar vir my vers 1 sê, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Maar vir party mense antwoord dit nog nie. Dan nommer 6, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is. Nou wat sê hulle daar? Hy wat na God toe gaan, moet glo dat hy is. Wat is hy? Hy is God. God is almagtig. Hy is alomteenwoordig. En hy is 'n belonaar. Hy is liefde, hy is genade, hy is barmhartigheid, hy is redding. Enige iets wat jy aan God se naam kan koppel wat goed is, dit is God. Amen. Jy moet glo dat dit is. Wat help my ek gaan bid en ek twyfel of die God die goed kan doen wat hy kan doen. Jy moet glo dat hy God is. En dit is vir my werklike geloof. Nou hoe kry jy dit? Deur 'n persoonlike verhouding. Hoe kry ons 'n persoonlike verhouding met God? Deur sy woord te bestudeer. Amen. Want waar gaan ons anders te leer? En 'n pad te stap met hom. En om 'n pad te stap met hom. Waar gaan ons anders te leer? Jy weet, ek dink die meeste van ons is daarom nou al redelik suksesvol in ons geloof lewe om in die oggend voordat jy gaan werk of as jy opstaan om 'n stukkie Bybel te lees en om te bid. En ek glo die meeste van ons doen daarom vanaand as ons by die huis kom dieselfde. Daniel het dit 3 keer gedoen. 3 keer in die middag ook. Hoeveel van ons gaan in die middag, weet jy, ek het my nou al self voorgeneem, maar my voorgeneme het nog nie 100% op werking gekom nie, dat as ek my lunch vat en ek gaan huis toe, dan wil ek by die huis kom en ek wil bid. Ek wil tyd ook met die Here spandeer, laat ek dit ook 3 keer 'n dag ding kan doen. Nou ongelukkig, elke keer het hierdie, vandat ek hierdie besluit nou geneem het, het daar dinge voorgeval. Maar dit is my voorneme om dit te doen. Jy moet nie opgee nie, En ek gaan een van die dae oorwinning hê, ek glo die Here sal my dit gee. Maar dis die enigste manier ons daai tipe geloof kan ontwikkel, deur is om tyd saam met God te spandeer. Is om tyd in sy woord te spandeer. Ons het al hierdie pragtige verhale. Maar weet jy, ek het nou die dag vir die mense gesê, kom net saam, ons allemaal praat van Daniel en Shadrach en Mesach en Moses en Noach. Kom, as 'n mens op 'n Sabbatmore vroeg kerk toe kom, en jy kom luister na die sendingsverhale. Ek dink aan die sendingverhaal wat ek nou gedoen het, wat die ou by die tramstasie gesit en wag het, want hy wou na sy suster kom en hy is ingenooi na huis in. Of in 'n woonstelblok in. En toe hy terug gaan om die mense te bedank om die boeke vir hulle te gee wat sy sit, kom hulle agter, maar niemand bly in die woonstelblok nie, want die woonstelblok is nog nie voltooi nie, niemand mag daar bly nie. Sure. So hy is die aand deur engele gehuisves, hy is deur engele gevoed. Maar ons wil net allemaal terug hardloop na dit daar. Gebeur vandag nog. Dit gebeur vandag nog. Amen. Elkeen van ons het 'n getuie. Hulle sê daai laaste paragraaf, die maatstaf vir ware geloof soos die wat Daniel se vriende hier uitleef, is egter die kwaliteit van 'n mens se verhouding met God en die onwrikbare vertroue in hom wat daaruit spruit. Ware geloof probeer nie om God se arm te draai sodat ons wil syne word nie. Nee, dit is die gelowige wat sy of haar wil aan die Here oorgee. Duidelik het die 3 Judeërs nie vooraf geweet dat God se planne was toe hulle die koning teëgestaan en eerder aan God getrou gebly het nie. Hulle het bloot besluit om te doen wat reg was, ongeag die gevolge. Nou ons dink is geloof as ek vir die Here sê, ons hondjie is ongelukkig dinsdag aand doodgery. Jy weet, jy kan met die hond aan jou hand staan en sê, Here asseblief, maak hierdie hond weer lewendig of iets van die aard. En as die Here nou geluister het, dan het ek nou geloof. Ja. Maar dis nie geloof. Dis nie hoe dit werk dis, nie. Dis probeer om God se arm te draai. Ja. Maar om daar te kan staan en sê, Here, as dit U wil is, U kan die hond, maar as dit nie gebeur nie, dan glo ek nog trou. U weet wat is die beste. Yes. Dis om 'n vertroue in God te hê van maak nie saak wat oor ons kom en wat ons voorval. Dis geloof. Laat God nog steeds daar gaan wees vir ons. Verstaan? Amen.
Dan sê hulle, op watter maniere kan een mens dagelikse geloof aan die dag lê, selfs in die klein dingetjies van die lewe, sodat jy kan toeneem in die geloof en dis toenemende groter uitdagings die hoof kan bied. Waarom is toetsing deur klein dingetjies in vele opsigte een toets vir die groter en belangrike vier dope? Mens moet net echter versigtig en wees hier so, laat mens nie moet kyk, daar is mense wat kyk en sê, ja oké, okay, ek het nou gebid vir een parkering, ek het gekry, so die Here is aan my kant nie, of nou kom hy daar, nou sê, Here asseblief, laat daar parkering wees, nou kom hy daar, dan is daar nie een parkering. Dis die Here nie, is kwaad nou, vir my of ja, iets, ja. Die Here is so kwaad vir my, of ek het iets verkeerd gedoen. So hierdie vraag is vir my bietjie moeilik om te antwoord, maar ons kan nog steeds terugkyk in ons leven en sien waar die Here ons gelei het en dinge vir ons gedoen het. In spite van onszelf. Dalk het jy gebid vir iets en dinge het nie uitgewerk soos wat jy wil nie, maar nou dat jy terugkyk, dan kan jy eindelijk sien, maar hoor jy die ding wat gebeur het, soos wat het gebeur het, het eindelijk yes. beter uitgewerk as wat slimmer Jan gedink het, dit moet uitwerk. Amen, ja. So, en dit gee ons die vertrouwe om te sê, Here, laat u wil geskied, nie my wil, want u wil is die beste. Amen, amen. Baie dankie, Jan. Dit bring ons by Vrydag, en ek wil graag hierdie gedeelte lees, wat die aanhaling aangehaal word van Prophets and Kings, bladsy 512 en 513, hierdie onderste gedeelte, dit sê, die tyd van benauwdheid, wat vir die kinders van die Here voorlê, vereis dat ons 'n onwankelbare geloof moet uitleef. Ons moet aan almal toon, dat slegs die Here ons aanbidding waardig is, en dat geen oorweging, nie eers die lewe self, ons so ver kan bring, om die geringste toegewingkie, aan valse aanbidding te maak nie. Vir elk een wat opreg getrou aan die Here bly, steek die wete van die beperkte en sondige mens, gemeet aan die woord van die ewige God, sleg af. Dit is onbeduidend. Hoewel God se getroue kinders by die waarheid gaan hou, sal het natuurlik tronkstraf of ballingskap, of selfs die dood, tot gevolg hê. En is so waar. As ons gaan staan vir God, ek meen nog, daar was nog nooit onderdrukking van die kinders van God, as hulle nie gestaan het vir God. Dis wanneer hulle gestaan het vir God, wat hulle vervolg was. Maar het was wanneer hulle vervolg was, wat hulle geloof ook sterker geword het. Nie? Hier so ons vraag vir bespreking, vraag 1, sê lees 1 Petrus 1 vers 3 tot 9, en kykers gaan lees het daar by die huis, waarom red die Here sommige mense van leiding, maar nie ander nie? Of is die antwoorde op die soort vraag bloot bo ons vuurmaakplek en die teenswoordige wêreld? Soms is daar geen wonderbaarlike redding vir diegene wat ly nie. Die vraag is net, waarom moet ons ten spyte van sulke teleurstellings in die goedheid van God bly glo? Dis 'n baie goeie vraag wat bespreek kan word in die lesie Sabbat. Ga lees gelis daai gedeelte in die Bybel, 1 Petrus 1 vers 3 tot 9, en oordink en bid oor hierdie vraag en deel het met u klasmaats. Vraag 2, sou ons steeds lesse uit hierdie verhaal kon put, as die Judeërs wel in die brandende vuur oond omgekom het? Ja, baie beslis, want hulle het dan gestaan tot die dood toe. Soos wat jy verduidelik het, ons het ook al gekyk na hierdie vraag. Vraag 3, watter uiterlike teken of kwessie, wat uit ons benadering tot die eindtyd blyk, toon die wie en die hoe van ware aanbidding aan? Hoe belangrik is die Sabbat dus? So die Sabbat kom ook daarin tot sprake, ne? Vraag 4, lees Lukas 6 vers 10, let op die woorde van Christus in hierdie tekstvers. Watter beginsel moet een mens verstaan as jy werkelijk deur geloof wil lewe? Vraag 5, lees weer Daniël 3 vers 15, waar Nebukadneser sê, watter God sal julle uit die mag kan, uit my mag kan red, hoe sal jy die koning antwoord? Nee? Baie interessante vraag hierdie, gaan gerus daardeur, dink daaroor, bid daaroor, maak julle aantekening, ons lesies het hierdie nota gedeelte aan die ander kant, die van julle wat nie lesboekies het nie, ons los vir u, een skakel onder in die beskrywing gedeelte, daar gaan u ook ander skakels kry wat u kan help met die voorbereiding van hierdie les. Baie dankie dat julle saam met ons gekuier het, voordat ons afsluit, kom ons sluit dit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie prachtige voorbeelde wat ons het van Sedrag, Mesag en Abednego, wat bereid was om te staan, al het hulle lewens daarvan afgehang,
Help ons, Heere, ook om asseblief te staan vir u waarheid, vir u gebod, Heere, sodat u naam verheerlik kan word en versprei kan word. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.